vir my pa altyd my gesê, doen alles met 'n glimlach op jou gesig en gaan net uit met klomp energie en geniet net jouself en dan sal al die ander goed na hulle self kyk. Ons praat maklik van groeipyne, maar ons dink nie baie oor die woord nie. Ons steek amper vas by die groei nie en ons vergeet van die pyne. Kom gesels saam met my en Eloise Kippedo oor die kinkels en kabels wat die lewe interessant maak. Vir ander dinge, Sondag 6:30 op Kyknet.